Dis amazing om saam met Jermaine te wees. Okay, ek wil nou nie 'n wet blanket wees nie, maar beweeg julle nie 'n bietjie te vinnig nie. Julle teen mekaar skaars af weer. Wat steek jy nog onder hy bril weg? Kom wat ek sien. Van wanneer af slaan jy aan mense? En nogal een van jou vriende? Waarvan praat mamma? Wie te geslaag? Asseblief, Tian, my hele wêreld is aan skerwe. Alexa gaan deur. Wat van? Dis mos die een wat haar ooreet het om baie aan my toe te kom.